Ons derde skrifgedeelte is ons hoofgedeelte vir vanoggend. Dit is in Matteus 12, die eerste 21 verse. Ons gaan voort vanmôre met die reeks oor Matteus. Ons het hier in Januarie tot by 11 gevorder. Ons gaan net rustig voort by 12 vanmôre en dan volgende week sal jy sien is net daardie volgende kort paragraaf wat handel oor die enigste sonde wat nie vergewe kan word nie. Daar's een sonde wat nie vergewe kan word nie. Dis waaroor hierdie volgende gedeelte gaan. Ek kan nie vir u sê hoeveel mense het al vir my daaroor gevra nie. Dis die sonde teen die Heilige Gees natuurlik, presies dieselfde ding. Die sonde teen die Heilige Gees is die sonde wat nooit vergewe kan word nie. Maar wat is daardie sonde? Wat is dit? Dis die vraag. Baie jare gelede kan ek onthou, in 'n vorige gemeente het 'n jong man na my gekom, dringende afspraak. En hy sê dat vir jare reeds sê hy stry teen hierdie lasterlike gedagtes wat in sy kop inflits. Van waar ook al af. Hy sit in die kerk en dan kom daar hierdie lasterlike gedagtes. Of besig om te werk, ek dink hy was 'n ingenieur, as ek reg is. En hy sê, het ek nie dalk die sonde teen die Heilige Gees gepleeg nie. Dis sy stryd. Is ek nie dalk nou op 'n plek waar God my verlaat het en waar die Here nie meer vir my sal help nie. En ek kon hom toe uit volgende Sondag se gedeelte, dis van vers 22 af, kon ek vir hom die wonderlike troos gee, my broer, nee, nie die sonde teen die Heilige Gees nie. Dit is algemeen dat kinders van die Here, ek wil nie sê algemeen nie, maar algemeenerig, dat kinders van die Here, ek self vir baie jare daarmee geworstel, ek was minstens by 4 predikante toe ek 'n student was vir hulp, vir berading, hulp, raad, oor wat om te doen met hierdie oorlog in die gedagtes. En dit kan ons dalk op 'n ander geleentheid as 'n preektema hanteer, want dit is 'n baie belangrike tema. Hoe oorwin 'n mens dit? Die feit dat jy gaan hulp soek by 'n geestelike man is 'n bewys dat jy nie teen die Heilige Gees gesondig het nie. Amen. Die persoon wat teen die Heilige Gees gesondig het, is die een wat, nee, daar's hierdie redenasie, hierdie rede, hierdie argument. Weet, op die ou einde, ek kan maar voortgaan in my sonde. Dit is die rooi lig. Maar dis nie 'n rooi lig as jy met trane in jou oë by 'n beraader kom, ek praat van 'n geestelike man, om dit te bekla nie. Toe ek 'n student was, het een van die leraars, ek meen dit was Dominee Kirstyn, jy ken hom, Dominee Niels Lamprecht, van waar ook al, hy het dit vir my spesifiek gesê. Hy het gesê, broertjie, die feit dat jy hier by my sit vandag, is 'n positiewe teken. Nou is ons terug by vandag. En dis 'n verskriklike belangrike tema. Ek het gewonder, hoe moet ek dit nou hanteer in 'n preeksvorm? En ek het dit so omskryf. Die verskil tussen religie en lewe. En die lewe is met 'n hoofletter gespel. Die verskil tussen religie en lewe. En ons gebruik nou daai terme net vir die doeleindes van vandag se boodskap. Jy kan dit ander goed ook noem. Maar terwyl ons nou lees, kyk of u dit kan snap. En dan gaan ek 'n kort inleidingkie gee en dan gaan ek weer deur al 21 verse. So die wat nie moed daarvoor het nie, totsiens. Ons gaan dan weer by 1 begin en deurwerk. En ons gaan hom mooi uitpluis.
Wat gaan hier aan in hierdie 21 verse? Hy sê, in die tyd het Jesus op 'n Sabbatdag, dis vers 1, deur gesaaides geloop. Sy disippels het honger geword en are begin pluk en van die koring geëet. Toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir hom, kyk daar, u disippels doen iets wat nie op die Sabbatdag gedoen mag word nie. Maar hy sê vir hulle, het julle nie gelees wat Dawid gedoen het, toe hy en sy manne honger geword het nie? Hy het in die huis van God ingegaan en van die offerbrood geëet. Wat hy en sy manne nie mag gedoen het nie, net die priesters. Of het julle nie in die wet van Moses gelees dat die priesters op die Sabbatdag in die tempel diens moet doen nie? Op die Sabbatdag moes hulle diens doen. Hulle oortree dus die Sabbatsgebod en tog is hulle nie skuldig nie. Ek sê vir julle, hier, met ander woorde hier voor julle, is een wat groter is as die tempel. As julle begryp het wat dit beteken, dan haal hy aan uit Hosea 6. Ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Dan sou julle nie mense wat onskuldig is veroordeel het nie. Die seun van die mens is immers Here oor die Sabbat. Jesus het daarvan dan verder gegaan en in hulle sinagoge gekom, dis die Joodse kerk. Daar was juis 'n man met 'n gebreklike hand. Hy sit in die kerk. Hulle vra hom, mag 'n mens iemand op die Sabbatdag gesond maak? Hulle bedoeling daarmee was om 'n klag teen hom te kry. Hy sê toe vir hulle, wie van julle sal nie die een skaap wat hy het en wat op die Sabbatdag in 'n sloot val, dadelik uithaal nie? Hoeveel is 'n mens nie meer werd as 'n skaap nie? Dan mag 'n mens mos op die Sabbatdag goed doen. Toe sê hy vir die man, steek jou hand uit. Hy het dit gedoen en sy hand was reg soos die ander een. Die Fariseërs het toe uitgegaan en planne beraam om Jesus om die lewe te bring. Toe Jesus dit hoor, het hy daarvandaan weggegaan. Baie mense het saam met hom gegaan en hy het hulle almal gesond gemaak. Maar hulle belet om in die openbaar oor hom te praat. Met ander woorde nie YouTube video's gemaak nie. So is vervul wat die Here deur die profeet Jesaja gesê het. En Jesaja aanhaling kom met Jesaja 42. Hier is my dienaar wat ek aangestel het, my geliefde oor wie ek my verheug. Ek sal my gees op hom laat kom. En hy sal die wil van God aan die nasies bekend maak. En hy sal nie twis en skree nie, en niemand sal sy stem op die straat hoor nie. 'n riet wat geknak is, sal hy nie afbreek nie, en 'n lampet wat rook nie uitdoof nie. Hy sal die wil van God laat seëvier, en op hom sal die nasies hulle hoop vestig. Ons lees tot sover saam uit God se woord. En nou gaan ons saam bid. Here ons Vader, ons kom voor U in hierdie erediens, nie groot in onsself nie, want U woord is heilig, nie ons woord of planne of idees of opinies nie. En ons is absoluut afhanklik van die Heilige Gees om dit reg te verstaan en om daaraan gehoor te kan gee, is ons afhanklik van die Heilige Gees. Ons vra dat U ons harte verstand sal open, Here, dat ons die stem duidelik sal hoor uit hierdie gedeelte, hierdie skrifgedeelte, en dat ons sal verstaan wat hier geskrywe staan. Skenk aan ons 'n gees van nederigheid, ontvanklikheid, wysheid, sodat ons U woord nie net hoor nie, maar dit ook ons kan impakteer in ons lewe. Impakteer in ons lewe, diep impakteer. Seën die prediker, Here, met helderheid van gedagte en die krag van die Heilige Gees. Laat sy woorde met waarheid en genade kom, sodat ons almal versterk en bemoedig mag word. En mag U seën Jesus Christus
in hierdie paar minute wat ons saam is, aan ons geopenbaar word, dat ons iets kan sien van die hartklop van die Seun van God vanoggend. Mag alles wat gesê en gedoen word tot die eer en verheerliking van die Here strek. In sy naam bid ons. Amen. Nou, in hierdie gedeelte wat ons gelees het in Matteus 12, die eerste 21 verse, lyk dit en klink dit op die oor af, of dit eintlik weinig met mekaar te doen het. Jy weet, ons het van 3 tonele gelees, en dit lyk asof dit 3 verskillende scenario's beskryf, wat eintlik nie met mekaar iets te doen het nie. Maar my redenasie vanmôre is, dis nie 3 losstaande scenario's. Dit is 3 losstaande scenario's, ja dit is, maar dit is nie 3 losstaande gedeeltes nie. Dit vorm 'n eenheid met 'n duidelike geestelike boodskap. En die boodskap is net een boodskap. Hierdie 3 paragrawe bou op mekaar om hierdie een waarheid vir ons te wys, en daardie waarheid is dit. Dit is 'n, in my eie woorde nou omskryf, hierdie 3 scenario's is 'n kragtige openbaring van wie Jesus is en hoe God se hart regtig is teenoor menslike religie wat dit verwring en doodsheid in harte en lewens saai. Ons het 2 teenpole hier. Ons het lewe en ons het religie. En die religie sien ons in die Fariseërs. In die geskiedenis van die mensdom, as u nie, maar hopelik nie nou nie, maar na die diens, as u gaan en u gaan aanlyn en u Google en u vra vir die slim man daar by die rekenaar in Amerika of waar hy ook al is, hoeveel godsdienste is daar op die aarde op die oomblik? Dan gaan hy vir jou sê 4500 ongeveer. Volgens die slim rekenaar is daar, dis Dr. Google, is daar 4500 godsdienste op aarde. Ongeveer. My redenasie vanmôre is dat daar net 2 is. Regtig? Ja, 2. Wat ons sou kon noem, dis maar net soos ek gesê het, begrippe wat ek gebruik. Ons sou dit kon noem aan die een kant religie. Aan die ander kant die blye boodskap van ware lewe in Jesus Christus. Dis die egte Bybelse, autentieke Christelike geloof. Dis net daai 2 godsdienste op die aarde. Religie is dit wat die sondegevalle hart van die mens, alle mense, van die Noordpool tot die Suidpool, van die ooste na die weste, alle mense het presies dieselfde hart as hulle in hierdie wêreld inkom, en dis 'n sondegevalle hart. Religie is dit wat die sondegevalle hart van die mens van nature van self praktiseer. Self praktiseer hy dit, en dit bring geestelike doodsheid voort. Dis daardie ingebore neiging in die gevalle hart van die mens om deur middel van uiterlike dinge soos reëls en seremonies en rituele en pligpleging en wat ook al reg te probeer wees met die godheid. En dan kry jy aan die ander kant, en ek het dit in die prentjie, ek het met goud ingekleur,
kry jy die blye boodskap van ware lewe. En vir hierdie boodskap se onthaalwe vanmôre wil ek dan nou net van die woord lewe die hele tyd praat, om dit nou nie die hele tyd weer oor en oor te sê nie. Die blye boodskap van ware lewe bring vir ons 'n betekenisvolle, herstelde verhouding met die lewende God, wat 'n mens God laat belewe in sy omhelsende liefde en jammerhartigheid en strome van lewende water. Dit bring lewe en uiteindelik borrel dit oor in die ewige lewe. Mens vind dit net in Christus. Jy sien religie aan die bokant van die prentjie. Religie wil deur menslike doenerigheid probeer om te kry dit wat God alreeds in die skrif deur 'n belofte geskenk het en wat net geglo mag word. Maar dit weet religie nie. Hy weet nie dit nie. En daarom wil hy deur sy eie doenerigheid, wil hy dit kry, om dit nooit te kry nie. Dit gaan soos 'n wortel voor die neus. Jy kry dit net nooit in die hande nie. Indien ons geestelike dinge vir ons, of ons geestelike lewe vir ons voel, soos die klim van trappe, sonder om ooit bo uit te kom, dan is ons 10-1 in religie vasgevang. Want religie sit in ons almal se binneste, dit is in ons, ingeskryf. Maar as jou geestelike lewe vir jou voel, asof jy trappe klim en trappe klim en trappe klim en trappe klim en trappe klim, en jy kom nooit bo nie, of jy jaag na hierdie wortel, soos die donkie met die wortel, en jy kry hom nooit, jy kry hom nooit. Dan gaan ek nog harder probeer, jy weet, wag, laat ek nou nie net Sondagse diens bywoon nie, laat ek nou nog 20 video's op deur die week kyk. Jy weet, laat ek my meer, laat ek my meer oppomp met die geestelike dinge. Miskien kry ek op 'n manier die wortel beet. Dis religie in sy wese. 'n gejaag na wind. Maar die persoon wat lewe ontdek, is die persoon wat ontdek, maar my aarde, dit wat ek, die wortel waarna ek, of die plek daarbo waarna toe ek my trappe probeer klim, dit het God kant en klaar vir my, klaar. Jy weet, dit is soos 'n tafel wat gedek is, die kos is gemaak, dit is alles, God het dit klaar vir my met 'n belofte aan my bevestig en in sy woord vir my gegee, en Jesus het dit uitgewerk. Ek mag dit dood eenvoudig aanneem, ontvang. Ek gaan nou op 'n drafstap. Ek weet nie of hierdie inleiding vir u duidelik was nie. Ek het maar vanmôre gebid en gesê, Here, help tog elkeen. Maar ek gaan nou op 'n drafstap deur die 21 verse hardloop. Dit gaan nou regtig ware galop wees. Die wat wil skrywe, moet maar liewer snelskrif gebruik. En ek wil hê dat as ek deur hierdie 21 verse loop, dan wil ek hê u moet nou kyk of u kan raak sien wat ek gesê het. Daar's dinge waarna jy moet oplet wanneer jy deur hierdie verse loop, waarvoor jy op die uitkyk moet wees. Kyk op bietjie of u dit kan. Kyk of u kan sien. Maar nou gaan ek vir u ook help dat u nie so ernstig hoef te kyk nie. Ek gaan dit sommer sê ook. Maar ons moet kyk of ons die verskille kan sien tussen religie en lewe. Of ons kan sien hoe verskillend word byvoorbeeld die wet van God deur beide hierdie godsdienste, want dis twee godsdienste hierdie, kan jy sien? Ons moet kyk hoe verskillend word die wet van God byvoorbeeld deur hierdie twee verskillende godsdienste gesien en hanteer. Ons moet kyk of ons kan sien wie is gesaghebbend bo alles. En hoe die herstel van lewe in die ware God se hart bruis vir ons. En watter tipe dood word deur religie geproduseer uiteindelik. En hoe die lewe, die Christuslewe gevul is met dinge soos sagmoedigheid en hoop en genade en barmhartigheid ensovoorts. Maar aan die ander kant hoe hard en koud en dood en rigied
en wettisisties is religie teenoor lewe wat genesend is. Religie wil jou bind en wil jou breek, maar die lewe in Christus stel jou vry en verbind die wonde. Dis waarom dit 'n blye boodskap is. As ons hierdie gedeelte gaan, kan jy na hierdie goeters let. Jy kan sien as ons deur hierdie gedeelte gaan, hoe lyk ware liefdesgehoorsaamheid teenoor koue reëls. Daar's 'n groot verskil. Al twee persone lyk of hulle die Here op 'n manier gehoorsaam, maar die een het liefdesgehoorsaamheid, die ander een volg koue reëls na. Of eer God net met die lippe, kan jy sê, maar by lewe kry 'n mens, kom 'n mens by die hart van God uit. Dis daarom maar 'n belangrike boodskap. Kyk hoe gevaarlik is religie sonder 'n veranderde hart en sonder liefde van God in jou. Dan's religie verskriklik gevaarlik. Kom ons gaan net deur hierdie gedeelte. Kom ons kyk by vers 1 net. Hy sê, in die tyd het Jesus op 'n Sabbatdag deur die gesaaides geloop, en sy disippels, hulle was ook daar, het honger geword en are begin pluk en van die koring geëet. Ons stop net daar by vers 1. Wat die klem natuurlik lê, op watter woord lê die klem in vers 1? Ek dink die woord lê op die klem lê op die woord Sabbatdag. Dis waar die klem in die fokus is, want daaroor, waaroor? Oor die Sabbatdag het die Fariseërs baie buitebybelse wette gemaak. Dis nie eintlik hulle wat dit gemaak het nie. Dit was in die tyd, die 300 jaar tussen Maleagi en Johannes die Doper. Daar was 'n periode van 300-400 jaar van profetiese droogte tussen die twee testamentêre tydvakke van omtrent 4 eeue. Dis die tyd toe hierdie reëls deur die skrifgeleerdes gemaak was. Kom glad nie uit die Ou Testament uit nie. Maar hulle het geglo dat hulle wette is God se woord. En Jesus se disippels, kyk daar's dit. Hulle oortree dit. Daar is dit. Hulle werk. Kyk daar, hulle vryf daai are uit om die koring te kry. Dis verrig arbeid, hè? Vermetelheid, man. Dan noem hy homself 'n rabbi. Hulle sal 'n plan moet maak met die man, jy weet. So aan die een kant wys religie, in die mond van die Fariseërs natuurlik, wys 'n koue hart. Baie aktief, maar 'n koue hart wat fokus op reëls en veroordeel mense, selfs mense wat honger is, en plaas mensgemaakte voorskrifte bo werklike nood. En aan die ander kant wys Jesus wat ware lewe is. Hy ignoreer nie menslike nood nie, maar hy wys barmhartigheid. Kyk vers 2. Hy sê, toe die Fariseërs dit sien, met ander woorde hierdie verskriklike ding wat hierdie disippels nou doen, toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir hom, vir Jesus, kyk, die disippels doen iets wat op die Sabbatdag nie gedoen mag word nie. Maar dit staan nêrens in die skrif nie. Dit staan in hulle eie reëls. So aan die een kant sien ons religie wat baie beslis ernstig is. Daai Fariseërs was regtig, hulle was goeie, hulle was nou kerkmense, hulle was ernstig en ywerig, maar hulle ken nie die lewe in die Here nie. Wanneer hulle Jesus en die disippels sien are pluk op die Sabbat, doen hulle iets wat religie altyd doen, en dit is, hulle beskuldig en hulle veroordeel ander. Hulle fokus op die, kan ons sê, die uiterlike oortreding, wat nie 'n oortreding is nie, dit is hulle eie reëls, maar hulle mis die hart van God se wet. Maar aan die ander kant wys die Heiland vir ons wat ware lewe is, naamlik dat God se doel of God se bedoeling was nooit om mense vas te bind in koue reëls nie, maar om hulle te laat rus. Die woord Sabbat beteken rus, om hulle na hom, Christus te lei,
vir die ware rus. Dis hoekom ons daai gedeelte gelees het aan die begin van die diens uit Hebreërs 4. Want dis die ware Sabbat. Dis nie net 'n dag op die kalender nie, dit is vir die lewe. Jesus sê, kom na my toe, Matteus 11, en ek sal vir julle wat gee. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, sê hy, want ek sal vir julle wat gee? Rus gee vir julle siele. Hy bevry mense van die vloek van 'n wettiese godsdiens. Sê Galasiërs 3:13. Hy het ons losgemaak van die vloek van die wet. En dan in vers 3 en 4 lees ons, maar hy sê vir hulle, hoorie, het julle dan nie gelees, met ander woorde terug na julle regte Bybel toe, het julle dan nie gelees wat koning Dawid gedoen het toe hy en sy manne honger geword het nie? Dis in 1 Samuel 21. Hy het in die huis van God, in die tempel ingegaan, en hy het van daardie vertoonbrode geëet, wat hy en sy manne nie mag geëet het nie, net die priesters kon. Julle het nie gelees nie? Met ander woorde, aan die een kant sien ons die Fariseërs beskuldig, maar Jesus wys vir hulle terug na hulle eie Bybel, na die woord van God toe, na Dawid wat in 'n tyd van nood die vertoonbrode in die tempel geëet het. Al was daar die vertoonbrode net vir die priesters bedoel, het God gesê, het God nie vir Dawid veroordeel nie. Want menslike nood en barmhartigheid is nie teen God se wil nie. En hy priester het toe vir Dawid daai brood gegee, sê 1 Samuel 21 vers 6. Kan jy sien die verskil? Ek meen, kan jy begryp die verskil dat religie klou vas aan die letter, kan selfs die lewe benadeel, maar God se bedoeling met sy wet is om lewe te dien, nie lewe te vernietig nie. Maar die Fariseërs ken dit nie, hulle ken die reëls, maar hulle ken nie die hart van God nie. Hulle ken nie die hart van God nie. Aan die ander kant wys Jesus vir hulle wie is hy regtig, naamlik dat hy groter is as Dawid. Dis wat Dawid gedoen het. Hy is groter as Dawid en hy is die ware koning. En hier is die tweede voorbeeld wat hy vir hulle uit die skrif gee. Vers 5. Of het julle nie, jy kan sien dis 'n tweede nou, 'n tweede voorbeeld uit die skrif uit. Of het julle nie in die wet van Moses gelees dat die priesters op die Sabbatdag in die tempel diens moes doen? Hulle moes werk. Diens moes doen nie. Hulle oortree dus die Sabbatgebod, want hulle werk. Maar hulle is nie skuldig aan oortreding voor God nie. Jy sien, religie kan hierdie ding glad nie verstaan nie. Glad nie verstaan nie. Want God werk nie met koue, rigiede reëls nie, vriende. God werk met 'n hartklop. Kan almal dit begryp? God werk met 'n hartklop. Hy werk met 'n hartklop. Jesus wys vir die Fariseërs dat die priesters, al die priesters, self op die Sabbatdag werk in die tempel. Hulle sit nie daar en tande tel nie. Hulle doen diens, sonder om skuldig te wees aan wetsoortreding. In die Ou Testament is dit baie duidelik, mens hoef nie eintlik veel te soek daarvoor nie, en ons weet dit, maar in die Ou Testament is dit baie duidelik dat die offers, Numeri 28 sê, dat die offers word op die Sabbat gebring. En Levitikus 24 sê, die vertoonbrode word, wat daar gelê het op vertoning, die vertoonbrode word op die Sabbat vervang met nuwe vars brode. En tog veroordeel God dit nie, want dis diens aan hom. Jy sien, dit ontbloot religie se probleem. Die religie gebruik die wet om te oordeel, maar verstaan nie die hart van die wet nie. Hierdie mense het die skrif, maar hulle ignoreer wat hulle eie skrif leer, want hulle is wettisisties, hulle is legalisties ingestel.
Hulle stel hierdie uiterlike reëls, jy amper kan sê, stel hulle bo die innerlike bedoeling van God. En aan die ander kant kom wys Jesus vir hulle wat ware lewe is. En dit is dat God se wet werk nie teen God self nie. Dit wys na iets dieper. Die eer van God en barmhartigheid teenoor mense. Hier's 'n hongerman, koning Dawid en sy mense. Hulle is sterwende van die honger. Hulle is hier vlugtende vir koning Saul, wil hom doodmaak. En hy sê vir die priesters, gee my daai brood asseblief. Daai offer, daai vertoonbrode. Anders dood ons. Die Here sê, reg, eet dit. Maar die Fariseërs mis dit. En dis presies wat religie doen, vriende. Dit hou van die vorm, maar dit verloor die wat. Wie weet wat die woord is wat ek nou gaan sê? Begin met 'n H. Hulle verloor die hart. Religie bind mense met reëls en oordeel hulle as hulle dit nie doen nie. Maar die lewe in Jesus Christus bring 'n hart wat God werklik dien met barmhartigheid en waarheid. Dit is wat ons noem lewe in ons prentjie. Nou vers 6 sê hy sê ek sê vir julle, hier is een, dis allemaal vir my 'n wonderlike vers hierdie. Dit is so jammer dat ons so min tyd het. Hier is een wat groter is as die tempel. Jy sien, religie hou altyd vas aan plekke, strukture. Daaraan hou religie vas. Jy weet, dit is so. Nee. Jy moet net lank genoeg 'n nuwe gebruik in 'n kerk begin, dan dink die mense daai gebruik is deur God gesanksioneer. Het u geweet dat, en ek is baie lief vir die orgel, maar het u geweet dat die orgel jare gelede, en ek weet nie wat se eeue nie, dat dit in die kroeg gebruik was en glad nie in kerke nie. Maar jy begin hom net lank genoeg in 'n kerk gebruik, dan word dit 'n goddelike soort van 'n instrument. En watter gebruik jy ook al kan doen. Daar's mense wat vir my gesê het vroeër jare, dat as ek toga dra, dan is dit vir my nou, dit is nou, kyk, dit is nou goddelike erediens hierdie. 'n Lap met tossels. Ja, dis wat mense gesê het, vir my, met hierdie ore. Religie klou vas aan plekke, strukture, soos die tempel in die Ou Testament, asof dit God self is. Die tempel was natuurlik in die Ou Testament die plek van God se teenwoordigheid en versoening, natuurlik. Tog het God self gesê dat hy nie in 'n gebou ingeperk kan word nie. 1 Konings 8 sê, die hemel kan u nie bevat nie. Maar religie eer die tempel. Maar kan die werklikheid waarna die tempel verwys het, kan hulle nie raakvat nie. Kan hom nie raakvat nie. En aan die ander kant kom die Here Jesus en dan maak hy hierdie skokkende stelling, verskoning hierdie lang inleiding, maar hy maak hierdie skokkende stelling. Hulle hou so vas. Dan kom sê die Here Jesus, hoorie, ek wil net vir julle sê, hoe wonderlik hierdie tempel ook al is, hierdie man wat nou hier voor julle staan, 'n doodgewone Joodse man wat julle hier verstaan en kyk nou, is groter as die tempel. Hier is een wat groter is as die tempel. Met ander woorde, hy sê dat hy self die ware woonplek van God is. Wat vlees en bloed geword het en onder ons kom tabernakel het, sê Johannes 1:14. In hom sien jy vir God volkome. Hy is die beeld van die onsienlike God, sê Kolossense 1:15. Maar jy sien, dis die verskil. Religie hou vas aan die uiterlike en mis die persoon. Die evangelie bring jou na Christus self. Op 'n plek in die Ou Testament sê God vir die Jode, terwyl hulle in ballingskap was vir 70 jaar en ver weg van die tempel af, dan sê God, ek was julle tempel vir julle gewees in daai tyd. Ek was die tempel.
nie 'n gebou nie. Die Fariseërs het die tempel geëer, maar die Here van die tempel het hulle verwerp. Kyk vers 7 en 8. Ons kan nog baie daarop uitbrei. Doetjie, baie kan ons nog daarby uitbrei. Die groot nuus is, kan ek nog uitbrei een sinnetjie gou. Die groot nuus is, elkeen wat in Jesus glo word nou self 'n tempel van God. 1 Korintiërs 3:16. Die Gees woon nou in julle, sê Paulus. Dis nou glad nie meer 'n gebou nie. Die enigste rede hoekom Tafelberg gemeente 'n gebou het soos hierdie, is dat ons nie op 'n dag soos hierdie nat reën nie. Of die son ons kroei nie. Of ons ten minste privaatheid het nie. Dit wil jy tog hê. Dis die rede vir 'n gebou. Maar daar's niks goddelik aan bakstene nie. En hout nie. Vers 7 en 8. As julle begryp het wat dit beteken. Nou kom hy met daai aanhaling uit Hosea. Ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Dan sou julle nie mense wat onskuldig is veroordeel het nie. Vers 8. Die seun van die mens is immers Here oor die Sabbat. Aan die een kant sien ons religie, dit ken die skrif selfs, maar mis die, wat sy woord wat met die H begin, mis die hart van God. Jesus sê vir die Fariseërs, hoorie, as julle verstaan het wat dit beteken wat God gesê het in Hosea, ek wil barmhartigheid hê en nie offers nie, dan sou julle nie onskuldig is veroordeel het nie. Soos die disippels wat nou die are uitvryf nie. Hulle is onskuldig, maar julle veroordeel hulle. Want julle fokus op uiterlike gehoorsaamheid. En dit lei daartoe dat die een die ander een sal veroordeel. Maar aan die ander kant kom wys ek vir julle iets, ouens. God soek nie blote dooie rituele nie. Hy soek harte wat deur genade verander is. Dan ware gehoorsaamheid kom uit genade, nie uit wettisisme nie. As jy gehoorsaamheid het uit wettisisme of legalisme, dan is dit koud en dood en steriel en dit bring nie lewe nie. Maar die Here Jesus is die Here ook oor die Sabbat. Hy staan bo die wet en bring wat die wet nooit kon gee nie, naamlik ware rus en vrede en blydskap en sekerheid en verlossing. Is goed wat die wet nooit vir jou kan gee nie, nooit nie. Dit kan nie vir jou dit gee nie. Jy moet dit kry by 'n persoon. Maar kan jy sien die verskil? Religie maak mense selfgeregtig en hard teenoor ander, maar die evangelie bring barmhartigheid en lewe. Jesus roep die mense weg van hulle eie geregtigheid af na 'n lewende verhouding met hom waar genade sentraal is. En dan in 9 en 10 kortliks, ek haas my, nou sien ons die tweede toneel, die tweede scenario. Jesus gaan nou na die sinagoge toe op 'n plek en daar vind hy 'n man met 'n verdorde hand. Vers 9 en 10. Vers 10. Daar was juis 'n man met 'n gebreklike hand. Hulle vra hom toe. Nou sal die Fariseërs hulle sê, mag 'n mens iemand op die Sabbatdag gesond maak? Hulle bedoeling daarmee was om 'n klag teen hom te kry. Dis wat hulle wil hê. Dis wat religie doen. Jy is nie by hoe ons die ding sien nie, dus sal ons 'n klag teen jou kry. Jy is miskien onskuldig, maar ons sal jou uitwerk. Ons sal jou uitwerk. Moenie worry nie, ons sal jou uitwerk. Ons gaan 'n klag teen jou kry. Hulle sien nie eers daai man met sy nood met sy hand nie, wat gebreklik is nie. Dit, mag ek dit kras sê, kom ek sê dit sag, dit traak hulle op nie. Al wat hulle by Jesus wil weet is, want hulle weet hier kom nou 'n ding, né? Al wat hulle wil weet is dit geoorloof, dis Sabbat vandag, Sabbat, Saterdag. Is dit geoorloof om iemand gesond te maak? Op die Sabbat. Jy sien, is 'n harde godsdienstige gees sonder liefde. Meer bekommerd oor wat? Wat is die woord wat met 'n R begin? Reëls. As oor mense. Reg?
Aan die ander kant wys Jesus vir hulle wat ware lewe is. Ware lewe, hy sien die man raak, hy sien die gebrek raak, hy sien die nood. Hy sê of dit Sabbat is of nie, barmhartigheid is altyd reg, elke dag van die week, ook op die Sabbat. Vers 11 en 12. Hy sê toe vir hulle, wie van julle sal nie een wat 'n skaap het en hy val op die Sabbatdag in 'n sloot, dadelik uithaal nie. Dadelik uithaal. Jy sal sê, ou vrou, wag eers, ek weet dis etenstyd. Wow, sit net daai kos in die lou oond. Ek moet eers die skaap gaan uithaal. Ek wil hom dadelik uithaal. Soos in nou. Wie van julle gaan dit nie doen nie? Nou staan hulle daar bedremmeld. Hoekom? Want hulle weet hulle sal. Hulle weet hulle sal. Hoeveel is 'n mens nie meer werd as 'n skaap nie? Dan mag 'n mens mos op die Sabbatdag goed doen. As jy 'n skaap uithaal, maar 'n mens met 'n hand wat so hang, is meer werd as 'n skaap, dan mag ek mos goed doen op die Sabbat. Dis 'n eenvoudige voorbeeld wat die Here vir hulle gee om vir hulle eie inkonsekwentheid te wys. Hy wys vir hulle, dit is geoorloof om op die Sabbat, met ander woorde weer daai woord barmhartigheid. In God se oë is barmhartigheid nooit 'n oortreding van die wet nie. Nooit nie. Dit vervul juis die wet. Maar religie is leeg in hart en sonder liefde. Soos Paulus sê in 1 Korintiërs 13 oor die liefde, hy sê as jy dit nie het nie, dan het jy niks. Vers 13 sê hy, toe sê hy vir die man, steek jou hand uit, en hy het dit gedoen en sy hand was onmiddellik reg soos die ander een. Klaar, uit en verby. Dis sabbatsonderhouding. Dis wat jy doen op die Sabbat. Maar jy sien, religie praat, maar hy het nie krag nie. Ek wil hê jy moet nou baie mooi hoor. Wie het aan die slaap geraak? Hoor nou baie mooi hierdie woorde. Religie, luister nou baie mooi, luister. Religie praat baie, maar hy het nie krag nie. Religie kan baie praat. Hier is die man met die probleem, daar is hy in die kerk. Hy het 'n gebreklike hand daar. Dit is vir hom 'n ongelooflike probleem in sy daaglikse lewe. Maar wat doen die Fariseërs? Hulle jep oor reëls, maar hulle het nie die krag om die man te help nie. Kan jy sien? Hulle die krag nie. Hulle kan hom nie genees nie, hulle kan nie hom lewend maak nie. Dis hoekom religie kan niemand regtig help nie. Maar aan die ander kant sien ons vir Jesus in aksie. Hy spreek eenvoudig die man direk aan en gee 'n opdrag wat menslik onmoontlik lyk. Hy sê vir die man wat nie sy hand kan oplig nie, steek jou hand uit. Dit was vir hom totaal onmoontlik om te doen. Hy sê vir hom om die onmoontlike te doen. Hy sê, steek jou hand uit, my vriend. En wanneer die man dit doen, word sy hand volkome herstel. Jy sien, Jesus praat ook. Die Fariseërs praat, geen krag nie. Jesus praat ook, maar dit bring lewe. Dit bring lewe. Dit bring krag. Religie bring laste op mense, maar Christus se woord skep dit wat hy beveel. Die Bybel sê in Johannes 6 vers 63, Jesus sê, die woorde wat ek tot julle spreek is gees en lewe. Die woorde wat ek sê is gees en lewe. Met ander woorde, die woorde wat ek sê is nie net inligting nie. Dit is lewende krag. En die man se reaksie tussen hakies, die laaste 2 reeltjies daar, verskoning, die laaste 2 reeltjies daar sê, dat die man se reaksie wys vir ons ook wat ware geloof is. Hy hoor en hy gehoorsaam, hoewel hy nie sy hand kon uitsteek nie, hy kan juis nie sy hand uitsteek nie. Dis 'n onmoontlike ding om te doen, maar hy doen dit.
En in daardie gehoorsaamheid ervaar hy onmiddellik die genesing. Onmiddellik die genesing. Onmiddellik die genesing. Geloof beteken om te reageer op Jesus se woord. En dan amper aan die einde, vers 14 sê die fariseërs, ek weet jy hierdie vers laat my heeltemal, ek kan nie hierdie vers verstaan nie. Die fariseërs, hulle sien wat daar gebeur het, maar hulle gaan maak planne om Jesus dood te maak. Kan jy, hoe verstaan jy die gees van religie? Hoe verstaan jy die boosheid van die mense hart? Hier sien jy die boosheid van die mense hart, is dit nie? Hulle reageer op hierdie wonderwerk wat die Here Jesus doen met woede, haat. Hulle sweer saam om hom te vernietig. Selfs wanneer hulle God se goedheid sien gebeur, dan word dit verwerp. Hulle besluit om hom te vernietig, vriende. Dit is vir my, dis hoekom ek sê, dis vir my die prentjie van dit is vir my 'n prentjie van hoe verdorwe die mense hart eintlik my hart in werklikheid is. Maar dit wys ook vir ons die grootste sonde is uiteindelik, en dit kom by volgende week se preek. Die grootste sonde is uiteindelik om Jesus te verwerp vir wie hy is. Maar weet jy wat? Jesus, God, verander daai haat in redding. Hy vat die kruis, want onthou daai laaste sinnetjie, planne beraam om Jesus om die lewe te bring, onthou daai laaste sinnetjie het uiteindelik op Golgotha uitgespeel. Maar God vat die kruis, en hy maak dit 'n redmiddel om daai selfe religieuse mense te red. God vat die moordwapen waarmee ons sy seun vermoor het, en hy draai dit om, en hy maak dit 'n reddingsmiddel om die moordenaars te verlos. Dis wat ek bedoel het met hartklop. 15 en 16. Toe Jesus dit hoor, het hy daarvandaan weggegaan. Baie mense het saam met hom gegaan, en hy het hulle almal gesond gemaak. Maar die fariseërs het hulle belet om in die openbaar te praat. Verskoning, Jesus het hulle belet om in die openbaar te praat. Hy reageer nie, toe hy hoor hulle wil hom doodmaak, toe reageer hy nie met selfverdediging en met redenasies en met konflik nie, hy onttrek net eenvoudig. Nie uit vrees nie, maar omdat dit nog nie God se tyd was vir hom nie. Nie uit swakheid nie, maar omdat hy volgens God se wil gehandel het. Niemand kon 'n hand op hom lê nie. Maar selfs toe hy terugtrek, het hy nie opgehou om goed te doen nie. Hy het van daai menigtes wat hom agter hom aangeloop het hy genees. Hy het nie konflik gesoek nie, hy het aangehou bly om 'n bron van genesing te wees. Hy het ook nie menslike erkenning gesoek nie, reaksie gesoek nie, maar die wil van die Vader, dit was sy voedsel, nie sensasie nie. Dis hoekom hy vir hulle gesê het, moenie dit gaan, daai laaste, moenie hieroor gaan praat nie. Met ander woorde, hy het gesê, ek moenie 'n YouTube video hier opsit nie, van hierdie genesing nie, moenie, ek wil nie dit hê nie. Religie soek erkenning en beheer, maar Christus soek die wil van die Vader, vriende, nie applous nie. Kyk, die laaste paragraaf wys vir ons in vers 17 tot 21, wys vir ons so mooi, dat die Here Jesus, dis die derde scenario van hierdie paragraaf, wys vir ons so mooi, dat die Here Jesus se bediening was nie iets wat uit die lug geval het, en toevallig en impulsief gebeur het nie. Dit was 'n vervulling van God se woord deur die profete van eeue tevore, deur Jesaja spesifiek, sê hy. So is vervul, dit sê Matteus, wat die Here God deur die profeet Jesaja gesê het, 700 jaar voor die tyd. En dan gee hy hierdie aanhaling uit Jesaja 42. Kom ons lees dit van vers 18 tot 21. Hier is my dienaar, kom uit die Ou Testament. Hier is my dienaar wat ek aangestel het, my geliefde oor wie ek my verheug.
Ek sal my gees op hom laat kom, en hy sal die wil van God aan die nasies bekend maak. Hy sal nie twis nie en nie skree nie, en niemand sal sy stem op die straat hoor nie. 'n Riet wat geknak is, sal hy nie afbreek nie, en 'n lampet wat rook nie uitdoof nie. Hy sal die wil van God laat seevier. Vers 21. En op hom sal die nasies, dis die tyd waarin ons nou is, hulle hoop vestig. Is dit nie wonderlik nie? God werk met 'n ewige plan, vriende. Jesus was hierdie uitverkore dienaar van God, wat nie met selfvertoon kom en konflik en menslike oorheersing nie twis en skree nie. Sy koninkryk kom nie deur geweld en menslike krag nie, maar deur die Heilige Gees. Wonderlik, dit het nog nie opgehou nie. Hy is ook vol deernis met die gebrokenes. Hy sê 'n geknakte riet sal hy nie verbreek nie. Religie wil altyd mense afskryf. Jesus herstel mense, vriende. Sy koms breek ook deur die grense van religie. Hy sê, op sy naam sal die heidene hulle hoop plaas. Hy is nie net geroep vir een etniese volk op die aarde nie, maar vir almal in die hele wêreld wat op hom hoop. 'n Lig vir die nasies. Dis allemaal wonderlik. Ek gaan dit vinnig deur en som dit net op. Al God se beloftes vind hulle ja en amen in Jesus. Daarom is ware rus is nie 'n prestasie nie, vriende. Jy vind dit in Jesus. Religie vra altyd, wat moet ek doen? Wat moet ek doen? Lewe vra, wie volg ek? Sien die verskil? Wat moet ek doen? Of wie volg ek? En daarom kan ek maar net vir myself sê, en as u lus is om daarna te luister, kan u dit ook luister, maar ek wil vir myself sê, hou net op om trappe te klim na 'n God toe, wat alreeds na jou toe afgeklim het. Hoekom wil jy trappe klim na 'n God toe, wat al klaar afgeklim het? Waarom? Dis omdat religie so diep in ons binneste is. Die ware Sabbatsrus is nie net 'n dag op die kalender nie, vriende. Dis 'n ritme van die hart. Dis wat dit is. Daagliks. En daarom kan ons hierdie week gaan lewe in die vryheid van iemand wat niks het om te bewys nie, maar alles het om te geniet in die teenwoordigheid van Christus. Miskien voel jy ook soos jy sê, ja, ek kom my nogal vereenselwig met daai vers wat sê van die geknakte riet. Jy voel ook self dalk soos 'n geknakte riet, moeg gespook om aan almal se verwagtinge te voldoen en bang jy knak onder die druk van alles wat jy voel jy moet doen om die trappe geklim te kry. Nou, Jesus is nie hier om jou die laaste knou te gee, omdat jy nie perfek regop staan nie. Hy is hier om sy hand onder jou te sit en jou te stut. Ware lewe begin nie waar 'n mens jouself regruk nie, maar wanneer jy begin rus in Christus. Met niks om te bewys nie, omdat sy genade genoeg is vir iemand soos jy, iemand soos ek. Ek dink in 'n neutedop, goed, die neutedop is redelik groot, maar in 'n neutedop is hierdie boodskap min of meer, dink ek, wat Matteus 12 vers 1 tot 21 aan ons wil kommunikeer. Here Jesus, U het gekom nie om 'n koue stelsel van reëls en rituele te vestig nie, maar om ons in te lei in 'n lewe van genade en waarheid en liefde. 'n Verhouding. U is die essensie van die Sabbat. Die een wat rus bring vir vermoeide siele.
Maar Here, ek heel eerste en almal van ons dink ek moet bely dat ons dikwels vasgevang raak aan allerlei, ja, mens kan amper sê in religie as sulks. Dit is altyd die eerste instink van ons hart, is altyd religie. Dis altyd die eerste ding wat opkom in jou hart is religie. Dis daai gees kom altyd eerste op. En daarom moet 'n mens jou gedurig weer bekeer en weer wegdraai van hierdie gees af na die evangelie toe. So gedurige bekeerdery. 100 keer op 'n dag moet jy van hierdie gees wat aan jou deur kom klop, moet jy sê nee, dankie, ek maak nie vir jou oop nie. Here, ons bid dat U doel sal bereik met vandag se woordbediening uit hierdie 21 verse en ons weet hierdie woord het nie verniet uitgegaan en is sommer net leeg nie. Dit is nie leeg nie, Here. U sal dit aanwend in ons lewens soos wat dit U mag behaag om te doen in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons lewe. Bid ons dit alles. Amen.